Right, folks, so joining me on the line now, all the way from the Eden area, is Jan Barnard. Jan Barnard is, of course, the president of Western Cape Tug of War. And if you don't know much about tug of war, let me tell you, it's a fantastic sport, and they are, in fact, multiple world champions. Let's cross now to Jan Barnard, who we otherwise know as Barry's. Barry's, hoe gaan dinge daarso by julle? Ja, soos jy weet, hou ons nou net wat mense het lockdown, ons is by die huis, ons braai baie en ons mis die sport, so ek het ongelooflik baie tyd en my vrou benut dit baie goed en ek moet alles in die huis regmaak. Barry's, ja, maar dis natuurlik die job wat waarmee ons gesettel is nou, so ten minste kan 'n mens na die tyd sê dat al die ou jobbies nou uit die pad uit is. Dis reg, JP, en dan gaan die toutrek weer voluit vat en ek is nou weer baie lus daarvoor. Ek was baie moeg na ons junior kampioenskappe. Ons was ek dink seker die laaste federasie kampioenskap gehad het. Dit was daai naweek van die 14de Maart en ons het daar natuurlik ons SA kampioenskappe gehad. Toe was ons baie moeg en ja, nou is ons weer uitgerus. Barry's, vertel ons gou-gou 'n bietjie meer van daai, voordat ons bietjie praat oor die toutrek hierso in die Wes-Kaap. Vertel ons gou-gou daai kompetisie, wat het daarso gebeur? Dit was natuurlik hierso in die Kaap area. Ja, JP, dit was in Woester gewees. Dit was by Drosthuis skool. Dit was die grootste SA kampioenskappe, junior kampioenskappe wat ons nog gehad het in ons land. Dit was 'n ongelooflike suksesvolle kompetisie. Daar is natuurlik nasionale spanne gekies wat dan na die wêreldkampioenskappe toe moes gaan in Swellendam. Het die dames kampioenskappe gewen en ook die mix. Ons het so een afdeling in toutrek waar ons 4 mans en 4 vrouens in het en dit noem ons dan die gemeng en Swellendam het dit ook gewen en dan het Oudtshoorn soos gewoonlik die seuns gewen, die onder 18s. Die sad deel van dit, JP, is dat hulle sal nou seker nie hulle nasionale klere kry, hulle Protea klere kry nie. Want jy weet, 'n mens moet mos eers jou land verteenwoordig voor jy daai klere werklik kan kry. En die wêreldkampioenskappe is nou uitgestel na volgende jaar toe en dan is die oudjies nie meer onder 18. Barry's, praat gou-gou vir ons, saam met ons bietjie oor toutrek op 'n internasionale vlak. Julle het verskriklik baie sukses gehad oor 'n lang paar jaar nou, waar julle nogal 'n hele paar wêreldkampioenskappe gewen het. Ja, JP, dat ons juniors is ongelooflik sterk en doen baie goed in die wêreld. Ons seniors, ongelukkig kan ek nie dieselfde sê nie. Ons het bitter baie minder sukses met ons seniors. Ek dink jy kan seker verstaan dat dit is 'n sport wat ongelooflik baie reis vereis en dat die ouens geen betaling kry daarvoor nie. En dit maak dit baie moeilik. Ons onthou net in die wêreld, in Suid-Afrika is toutrek nie heeltemal so groot as wat ons dit sou wou hê nie. Maar in die wêreld is dit groot hoor. Daar's meer lande wat geaffilieer is by die toutrek federasie as wat daar rugby spelende lande by die wêreld geaffilieer is. So ons junior spanne het seker in die afgelope 10 jaar 7 keer was die seuns wêreldkampioene. Die dames, die meisies was in die laaste 2 jaar wêreldkampioene. En dan in die mix was ons ook die laaste 2 jaar wêreldkampioene. So ons doen baie goed met ons juniors veral. Barry's, kom ons praat gou 'n bietjie oor die atlete op die oomblik. Dit is natuurlik lockdown. Die coronavirus het vir al die sport, vir baie mense lewe baie moeilik begin maak. Wel, dit is baie moeilik. Mense is geïsoleer. Maar van wat ek verstaan is julle ouens as 'n sportorganisasie, julle reik nog steeds uit na die atlete toe, julle gesels met hulle, julle kyk hoe hulle is. Hoe is die atlete? Hoe praat hulle met jou op die oomblik?
Kyk, ons het 'n probleem met al ons junior atlete. Onthou die skoliere neem selfs in die senior afdeling deel, maar in die onder 23 afdeling. So ons het 'n bietjie van 'n probleem met hulle, want veral in die plattelandse streke, en dit is eintlik meer Eden en Winelands waar ons daai probleme, die metropool se kinders is nie koshuiskinders nie. Ons in die meer plattelandse areas is koshuiskinders en hulle is versprei. So ons het nie ongelooflik baie kontak met hulle nie, maar ek weet van veral die wat dink het hulle hierdie jaar na die wêreldkampioenskap sou gaan. Met ander woorde, ons topatlete, en nou praat ek van so die top 50 atlete van die seniors. Hulle is almal hard besig by die huis. Ons het 'n paar foto's en 'n paar video's gekry van die verskillende distrikte af. En die ouens sê hulle is almal hard besig, en ek het met ons nasionale president gepraat en hy het gesê net ons byeenkomste 'n bietjie meer na regs. Met ander woorde, ons skuif dit aan en ons het nog nie moed opgegee nie. Ons is nog van mening dat ons dalk nog 'n bietjie gaan nog 'n paar kompetisies hê hierdie jaar. So buddies, lyk my behalwe vir die ouetjie wat nou so daai air bicycles ding gedoen het, lyk my push-ups is die exercise van die dag. Ja, kyk, in hierdie tyd kyk natuurlik jy moet 'n bietjie aerobiese oefeninge doen, so 'n ander woorde draf, maar die belangrikste deel wat 'n mensie kan laat verbygaan nie, is jou voorarms en jou arms en jou hande. Jou hande moet sterk wees. Ek dink as jy so 'n bietjie verder gaan in 'n foto wat ek vir jou gestuur het, so jy sien daar's 'n jong man besig om met 'n galg te oefen. 'n Galg is 'n konstruksie wat ons bou en dan is daar 'n swaar gewig aan en dan moet so 100% na 130% van jou liggaamsgewig moet jy met daai gewig werk. En dan moet jy 2 meter moet jy hom uitvat en invat en uitvat en invat en so hou jy aan. Nee, ek dink dit lyk my julle ouens, elke keer as ek handskud met 'n toutrek atleet, dan weet jy hy het jou vasgevat. En natuurlik voel jy ook dat daar nie eintlik vreeslike gladde handjies is nie. Nee, Daar's 'n paar eelte op daai hande. Ja, nee, ons het al agtergekom dat julle ouens wat toutrek is nogal sterk met die hande. Want ek weet julle sit ook al daai gom en methylated spirits en pine juice, wat jy het my al vertel van daai resepie. Maar Barry's, ons gaan hom daarso los. Van ons kant af is dit baie lekker om met julle gesels. Ons bly om te sien dat die atlete daarso ten minste oefen en dit lyk my hulle is veilig, en van die konfederasie kant af, ons dink aan julle en ons hoop dat julle veilig bly gedurende hierdie moeilike tyd. Yes, ja, JP, en self vir jou en die bestuur daar van die Weskaap Konfederasie. Dankie vir julle belangstelling en dankie vir wat julle alles doen. En ja, kom ons hoop iewers in die nabye toekoms kan ons weer ons dit geniet en soos wat ons dit altyd doen. Baie dank. Right, folks, Jan Barnard is of course president of Western Cape Tug of War. Difficult conditions for everybody at the moment, and hopefully the guys will be back on the park, so to speak, soon. But we'll continue reaching out to our federations in the Western Cape to keep them engaged and keep them comfortable during these difficult times. Many of the federations are now moving towards fundraising initiatives to find different ways to make sure that their sports federation somehow remains financially viable. Some coaches now have no employment, some athletes now have no income, and it's very difficult out there. The Western Cape Equestrian Federation is one of those federations that is of course struggling as much as many of the other federations out there, and they have put together a little video of one of their campaigns that they have started. Hi everybody, my name is Stephen Wolf and I'm here on behalf of the Western Cape Equestrian Federation just to talk a little bit about a fundraising campaign for both riding school ponies and coaches in the Western Cape. What we are asking is that all equestrian related businesses or businesses of riders, parents, supporters to donate or pledge a minimum of 1,000 Rand
to the Western Cape Equestrian Federation to support our coaches and riding school ponies at this difficult time. What we are going to do is put together a mask with all the logos of all the companies that support this initiative, and we are going to sell them for additional funds, which will also go into this campaign to roll out support for our riding schools and coaches over this very difficult time. What you can do if you'd like to support is you can email a proof of your deposit, of your pledge, to treasurer@wcefed.co.za and send your logo, your company logo, to wcefed.co.za. We would really appreciate your support with this initiative. It's going to go a long way to show solidarity in the equestrian community, and we're hoping that this is really going to make a difference. Thank you. Right, folks, that's of course the Western Cape Equestrian Federation doing their bit to raise funds for their organization. If you want to pledge or donate a minimum of R1,000 and get your corporate logo onto their masks as part of that initiative, then simply send an email to treasurer@wcefed.co.za. treasurer@wcefed.co.za. Folks, that's a wrap from us this evening. We trust that you will stay isolated. Of course, difficult conditions. Remember, pay attention to everything that the authorities are telling you. Stay isolated. It's absolutely critical. We certainly do not want the corona disease to spread any further. It is vital that we comply with the authorities. We'll see you again next week, same time, same place. Bye-bye.